Baie welkom by die voorlesing van die Afrikaanse Sabbatskoolles vir blindes en swaarsiendes. Hierdie lesse word voorsien deur die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste Kerk. Die voorlesing van die les word aan u gebring deur SSL in samewerking met Adventiste Wêreldradio Afrikaans en word voorgeles deur Marlena Nel. Les 11, 7 tot 13 Maart, om in Christus te leef. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, ons dankie vir die voorreg om vandag u woord te kan bestudeer. Here, open asseblief ons harte en ons verstand, dat ons u waarheid duidelik mag verstaan. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Sabbatmiddag. Skrifverwysings vir hierdie week se studie. Kolossense 3 vers 1 tot 17, Romeine 1 vers 18, Romeine 6 vers 1 tot 7, Efesiërs 4 vers 22 tot 24, Deuteronomium 7 vers 6 tot 8, 1 Samuel 16 vers 23. Geheueteks. Kolossense 3 vers 14. En beklee julle bo dit alles met die liefde wat die band van die volmaaktheid is. Kolossense 3 vers 14. Daar word deurgangs nadruk daarop gelê om nie so hemelsgesind te wees dat jy hoegenaamd van geen nut op aarde is nie. Terwyl dit in sekere sin waar is, is daar 'n ewe belangrike konsep wat deur Paulus in Kolossense 3 beklemtoon word. As ons te aardsgesind is, sal ons van geen nut vir die hemel en vir die Here wees nie. Paulus vestig ons aandag op baie praktiese hemelse beginsels wat net deur diegene verstaan kan word wat saam met Christus opgewek is, soos gelees in Kolossense 3 vers 1. Sy raad bevat praktiese beginsels wat al ons verhoudinge sal bevorder en nie net ons verhoudinge in die kerk nie. Jesus het gesê in Matteus 5 vers 44 en 45, julle moet jul vyande lief hê, seën die wat vir julle vervloek. Doen goed aan die wat julle haat, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemele is, want hy laat sy son opgaan oor slegtes en goeies. Hy laat reën op regverdiges en onregverdiges. Matteus 5 vers 44 en 45. Klink dit onmoontlik? Menslik gesproke is dit. Ons moet eers sterf voordat ons werklik vir God kan lewe. Dit is hoekom ons hemelsgesind moet wees as ons hoop om van enige aardse hulp vir ons hemelse Vader te wil wees. Hierdie week gaan ons sien hoe ons deur in Christus te leef 'n verskil kan maak, nou en in die ewigheid. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 14 Maart.